Goeiedag en baie welkom hier by ons oggendoordenkings. Nou hier op 'n maandagoggend glo ek jy gaan 'n fantastiese week hê wat vir jou voorlê. Ons praat oor ritme 3. God is die weg en hy genees my en jou om in sy karakter te groei en te verander. Die skrif wat ek vandag vir jou wil lees is iets van die groei wat daar in elke regverdige, elke gelowige se lewe kan wees. Dis in Spreuke 4 vers 18. Die pad van die regverdiges is soos die lig met dagbreek. Dit word al helderder totdat die volle dag aanbreek. Hy sê die lig in 'n regverdige se lewe is soos die dag wat aanbreek, né? Vroegoggend skemer, dis nog effens donker, maar hoe verder die son opkom, hoe helderder word die dag. En dis iets van die simboliek van my en jou lewe. Die dag by ons bekering was ons in skemer gewees. Ons het nog bietjie in sonde geleef. Ons het baie geheime gehad. Ons het baie donker kolle in ons lewens gehad. Maar hoe langer ons verhouding met Christus loop, hoe dieper en intiemer ons verhouding met Christus, hoe meer begin die lig aan te breek en helderder ter word in jou en my lewe. En hierdie woordjie helderder kan vervang word met iets soos hoe heiliger word ons, hoe meer word ons genees in ons karakter, hoe meer word daar van hierdie sonde, hierdie gewoontes, hierdie valse ek, hierdie insekeer, onveilig ek, hoe meer van dit word afgebreek en hoe meer kom die lig van Christus na vore. Die lig praat van openheid, van waarheid, van vryheid. Die lig praat van ek steek nie goed weg nie. Daar's nie goed waaroor ek skaam is nie. Hy sê die regverdige se lewe groei in lig, groei in genesing en heiligheid. Nou kom ons bid saam dat hierdie groei in my lewe en jou lewe ook sal plaasvind. Hemelse Vader, baie dankie dat die lig aangebreek het in ons lewens. Dankie Here vir u lig en dat dit sal groei in ons lewens, dat ons sal groei in ons genesing, groei in ons heiligheid, groei in ons karakter. Dankie daarvoor Here in Jesus naam. Amen.